Net so een vraagie. So baie gewild, oop en bloot. Sy sien, kom volgende jaar. Dan sal die skoolies bedaar. Nee, viva! Sal die politiesen se slogan weer die mense se wild swen? Of het die mense uiteindelik wakker geskrik? Al wat ek vir haar gesê het, as net hello sweetness, hoe lyk het drink op? Toe wat sy sê? Sy sê, sy is siek. Toe sê ek, nou wies my antipoetika. Hulle kan ons niks maak hier nie, man. Vlijwe protect vir ons hier, man. Sy het gedink, ek gaan nie uitvinde. Sy het my dochter laat verdwaai nie. En vir jare soek ek na haar. En hier staan sy. Jou dochter sou dood gewees het, as dit by my was. Ek is nog steeds haar ma. Dit is nie vir jou om te besluit nie. Het sy gesien hoe lyk sy? Om elke hoek en draai, was hy kind so dood. Want sy, wil nie hoor nie, so leed. Na kouwe het, skiet my.